Ons tema vir oggend, maar nou. Ons lees uit Romeine 3 vers 21 tot 31. Vir die volgende paar weke kyk ons wat Paulus aan die Romeine geskryf het oor genade. Ons begin met die bekende Romeine 3 vers 23, waar Paulus sê dat almal gesondig het, maar dat God die wat glo uit genade vrygespreek het. Maar kom ons begin voor. Maar nou, so begin Paulus hierdie perikoop. In die voorafgaande gedeelte skryf hy van sonde, elende, verlorenheid. Niemand is regverdig nie. Die gif van die adders is op hulle lippe. Verwoesting en elende is op hulle paaie. Geen vrees vir God nie. Hierdie woorde, maar nou, bring ons by die tweede gedeelte van sy brief, en dit lui 'n totaal nuwe bedeling vir die ganse skepping in, naamlik 'n nuwe tyd, en daai tyd is nou. Dink nou net, waar sou ek en jy vandag gewees het, as God se genade, God se maar nou, nie aangebreek het nie. Ons het dalk soos die Jode van oud steeds met die verskriklikste wette moes worstel om vir ons 'n plekkie oop te werk na die saligheid. Maar nou het God ingegryp in hierdie hopelose situasie. Hy het die maar nou gegee sodat ek en jy en elke mens op aarde ook vandag deel kan hê aan God se onbeskryflike genade. Die skrifgedeelte waarna ons vandag kyk, is seker die deel wat die meeste gebruik word deur sogenaamde sielesoekers. Dis nou mense wat ander na Jesus lei. Romeine 3 vers 23 tot 24 is die evangelie in 'n neutedop. En daai enkele woordjies het al gelei tot redding van talle mense. Maar hierdie verkwikkende fonteintjie in die Bybel kom eintlik eers tot sy volle reg as jy die voorafgaande deel oor sonde deursgeworstel het. In die vorige hoofstukke word jy al meer in 'n hoek gedryf wanneer Paulus met fyn berekende argumente indringende vrae oor jou vra. Vrae wat jou lewe tot op die been oopvlek. Die verskriklike gevolge van 'n lewe sonder God word woord vir woord uitgespel, totdat jy moedeloos wil uitroep, "Wee my, ek is verlore." Dan kom Paulus met die onbegryplike, alles oorheersende nuus van God se vryspraak. Maar voordat ons dalk dink dat God somme net al die sonde vergeef en daarvan vergeet, moet ons baie duidelik besef dat God absoluut heilig is en dat sonde vir hom 'n verskriklike ding is wat nie ongestraf durf bly nie. God straf sonde. Die ongelooflike nuus is egter dat God se vryspraak behels dat sy onskuldige seun Jesus Christus belaai is met al die straf vir ons sondes. My skuld en joune is inderdaad betaal deur Jesus. Hier vind nou eintlik 'n wonderlike, mens kan dit noem 'n ruil transaksie plaas. Jesus neem jou sonde weg en jy ontvang sy onskuld. Jesus sterf en in ruil daarvoor leef jy. Jesus word verneder terwyl jy verhoog word om in God se heerlikheid te deel. Jesus word skuldig verklaar en jy is vry. Maar nie sommer net vry nie, heerlik vry. Maar hoe kry jy deel aan daai vryspraak? Slegs een enkele dingetjie is nodig. Glo.
Paulus herhaal dit telkens in hierdie hoofstuk, vers 22, 26, 28 en 30. As jy glo in Jesus, kry jy daardie verruklike vryspraak. My mense het my al hierdie tergende vraag gevra, maar hoe kan ek werklik seker wees van my verlossing? Het God my ooit werklik aangeneem? As dit vanoggend jou vraag is, gaan lees hierdie perikoop 'n paar keer deur, totdat die volle waarheid daarvan in jou hart en verstand ingesink het. God vra alleen van jou 'n eenvoudige kinderlike geloof. Dis al. Dan sê jy ook seker sê, maar dit kan toch sekerlik nie genoeg wees nie. Ek moet toch ook die wet onderhou. Paulus wryf dit deeglik in wanneer hy die volgende paar versie skryf. Die onderhouding van die wet kan vir jou nooit ooit saligheid gee nie. Alleen geloof. Goeie werke en die onderhouding van die wet doen jy om vir God dankie te sê vir die vryspraak wat jy alreeds gekry het. Om die wet te onderhou as deel van jou poging om vryspraak te verkry, is soos wanneer iemand oorboord val in die rowwe see en hy skree, help, ek verdrink. Iemand gooi dan vir hom 'n reddingsgordel, maar dan skree hy, ag, toe maar, ek sal self regkom, dankie. Wanneer jy die wonder van God se vryspraak beleef het, maak dit jou dan beter as die ongereddes daar buite? Dan is jy mos 'n trappie hoër en nader aan God, nie waar nie? Inderdaad, nee. Niemand het iets uit homself waarop hy kan roem nie. Daardie ongelowiges op wie ons as gereddes so graag wil neersien, is maar net mense wat nog op die waglys is vir God se vryspraak. Onthou, ek en jy was ook op daai eindste waglys. Daardie mense, maak nie saak hoe sleg hulle is nie, het my gebed nodig, eerder as my hooghartige verwerping of verachting. Sien elke ongelowige as 'n potensiële gelowige, iemand wat nog nie die gawe van geloof ontdek het nie. Kom ons bid. Here, dankie dat U ook vir my gered het. Laat my asseblief waarlik omgee vir elkeen wat nog nie glo nie en gee my die ywer, die wysheid en krag om daardie wonderlike boodskap van die evangelie uit te basuin aan elke ene wat kan hoor. Amen.